Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier besig in Spreuke 14 op soek na wysheid. Hoe om hierdie lewe beter te doen, né? Ons sal dit nooit volmaak reg kry, maar ons kan beter doen. En as jy net elke dag iets beter doen, dan groei jy. Spreuke 14:26 sê: "Hy wat ontsag het vir die Here, geniet sekuriteit. Sy kinders vind vastigheid by hom." Hierdie iets van waar kom sekuriteit vandaan? Lewenssekuriteit, né, die beskerming van jou lewe, finansiële sekuriteit, mediese sekuriteit, so kan jy wyd praat. Hy wat ontsag het vir die Here, vind sekuriteit. Wat is die wysheid hierin? Die wysheid is iets van ja, die Here gee vir jou sekuriteit, maar hoe? En die antwoord is as jy ontsag het vir die Here, dan luister jy vir die Here. En die Here sê: "Eer jou vader en jou moeder en jou dae sal verleng word." So die Here sê: "Luister, leer." Ontsag vir die Here beteken nie ek sit by die huis en ek het respek vir die Here en ek doen niks nie. Gesag vir die Here sê ek werk hard, ek leer wat ek moet leer, ek doen wat ek moet doen. Ek's gehoorsaam aan die Bybel en ek voed my kinders reg op en ek doen wat ek moet doen, dan het ek ontsag vir die Here. Dan het ek sekuriteit. En hy sê die effek van sekuriteit is dit het die effek op ons kinders. Ek dink baie keer ons het ons respek vir die Here, kom ek verander dit, ons het ons gehoorsaamheid aan die Here verloor. En daarom het ons nie sekuriteit nie, daarom het ons chaos en ons kinders sien dit raak. So, hoe lyk dit daar by jou en jou huis? Hoe lyk jou gehoorsaamheid aan die Here? Hoe lyk jou sekuriteit dat die Here sal voorsien en sorg en na ons kyk, omdat ek gehoorsaam is? Wat sê jou kinders? Pa, ek wil die Here dien soos jy die Here dien. Hoekom? Want hy sien in jou onvoorwaardelike liefde en gehoorsaamheid aan die Here. En dit sal die effek hê op ons kinders. Kom ons bid dit saam, dat die Here ons daarmee sal help. Hemelse Vader, as ons na die skrif kyk, ja, die skrif kla ons baie aan oor hoe ons leef, oor ons gehoorsaamheid, oor hoe ek luister na U en doen wat U sê. En Here, hoe meer ek luister, hoe meer sekuriteit is daar. En ons kinders sien dit raak. Hier in Suid-Afrika, ons kinders sien ons sekuriteit raak wat ons by U het. Here, help ons dat ons sal luister en doen wat U woord sê. Dat ons dader sal wees van U woord. Vandag, Here, al die uitdagings, laat ons sal doen wat U sê. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.